Moet dit nie drinkie nie asseblief, papa. Moet asseblief nie daai drinkie kom nou. Ek is mos net gefreak om alles te drankie, Keenan. O, jana. Okay. So, ek is Waar besig om vandag my UTI te check. So, dit is my P. So, ek moet nog 'n bietjie apple juice hier bygooi. En dan wat's fout? As hy wat dom lag. Sy kan nog nie op wil gooi nie. Ek het nog nie my UTI getoets. Wat die fuck is UTI? So ek moet my earbud vat en dan moet ek dit hier ingooi. Hier insit en as dit bruin Keenan, sy laat ek jou pas drank. Sy laat Ai, jou pas nou drank. wonder ek het gewonder hoekom is ek goed so man. Nee, moenie fucking wonder nie. Hoekom sê ek nie fucking juice aan my die tang sit en sê ek moet dit nie syp, sê ek moet dankie sê dit syp, sy sê ek moet dit nie syp nie. So nou sê UTI in jou in. Wat die fuck is UTI? Ek like ek het jou ryk is goed is in my lyf en dit is maar fuck. As in jou lyf. Ja, ek het dit ek moet jou brein gebruik en sê jy nie vir my wat ek moet dit nie drink nie. Gaan ek dit moet Hier syp. ek het dit bruin. Ja, fuck, ek het jou ryk is in my lyf. Hier is my iets. Oei, ja dit die ding is in jou lyf. Nou vat my hospitaal toe, Keenan. Vat my hospitaal toe met my vrekheid ek gebruik trek die tang. Ek kan nie glo sy so het gaan eet nie. Ek dink hy gaan flou val. Kom vat my hospitaal toe, Keenan. Ek dink ek voel nie lekker nie. Kom gaan trek 'n chicken aan. Hallo Sandy. Hi. Alweer. Hi, ek het al vir jou die laas keer vertel van die man. Nee. Hy bly met jou mos. Nee, my vriend. Dom, sy is dom, sy luister nie. Sy is meer werd. Presies. Sy moet vir jou ander man kry. Nou jou waar. Nou jou Sy moet waar. regtig vir jou ander man kry. Het hy met jou gemors met 'n ander vrou? Ai, toe vang sy hulle. Ai. Ek het jou mos die laas keer gesê, né? Sy moet ophou. Dis maar net jou boyfriend, maar sy kan vir jou 'n hele paar boyfriends kry. Ja, vriend. Nee, hy hoef nie te weet nie. Ah, weet jy wat gaan sy wat gaan sy Kom kyk, kyk. Ek is gou besig met sy. Sst. Weet jy wat, nee? Hoe kyk sy waar? Sy sê moet klop boyfriend. hê. Ja, hy noem dis maar die een boyfriend se naam, Pastor. Oh. Hy sal nie eens weet. Dis die pastor wat sy heeldag met message, het 'n liedjie net die chats. Want sy is lank al hoor. Sy ken van die hoor. Hy het mos vir my, ek doen ook daai. O, ek bedoel eintlik hy het vir my voorheen gewen. Nee, sit af die woon, sit af die woon, sit die, sal jou eie kak uit. Sit die sal jou eie kak uit. Sy moenie, sy is nie 'n marriage counselor nie of 'n relationship counselor nie. Wat so goed sê sy? Want sy, dat werk vir jou, sy check mos nou. Sy check gee jou vir laat ek hier kan investie kyk. Hoekom cheat sy? Waar moet ek kyk? Wie is pastor? Ek gaan nou vir pastor soek. Is jy pastor nie? Wat is die naam Keenan? Sy kan, hoe kan sy vir haar sulke advice gee? Sy môre en dan week gaan goed uit hier, ek donder die ouetjie vir jou en dan loop sy met die dak blou oë. Wat vir Cindy advice? Sy moet haar eie battles fight. Nee, dan gee sy vir Cindy advice. She's a professional. You are a professional. Moenie lag nie, as jy lag goed is, is ek lag nie. As jy lag goed, die Keenan. Ek nog as met blou oë. Alles is ouetjie sal vir haar doen, vir jou Hoe kom weet haar jy doen. hoe groot is 'n ouetjie? Daai moenie die storie verander nie. Moenie die storie verander nie. Sy het nog klaar gesê is met Sam sy het gepraat en sy sal weer vir sy die advice nie. Sy moet haar eie goed sorg, maar sy is 'n groot mens. Sy wat, sy is 'n counselor nie. Sy sal nie weer saam met haar praat ookie.